Here, ons staan alleen, elkeen in sy eie gemoed en sy eie gebed voor Christus vanoggend. En Here, ons kom soek U net. Ons kom soek hierdie soetige heuningstroop woord van U, die Here. Ons kom bid die seën van die Here oor ons vandag op hierdie Saterdagmôre. Ons bid, Here, dat die krag van die Here ons sal wys maak. Here, dat ons nie sal kies wêreldsrykdom nie, maar dat ons sal kies die geestelike rykdom, die rykdom van Christus Jesus, ons Here. Here, ons weet dat somtyds sal ons deur moeilike tye gaan, Here. Maar Here, net soos baie van ons voorvaders, Paulus, Moses en al die mense, Here, weet ons dat hulle het besluit om die weelde te los en liewers die woord van die Seun van God en die evangelie en die goeie nuus met almal te deel. Here, ons wil graag almal disippels wees van U, die Here, om ook hierdie woord dan met die ganse nasies daar buite te verkondig en te bely, Here. Maar Here, op eie stoom kan ons dit nooit bekom nie. Ons kan nooit daartoe uitkom nie. Daarom, Here, kom ons nederig voor U buig en ons wees en ons bly stil en weet dat God God is en dat U, die Here, deur die Seun en onder die leiding van die Heilige Gees ons sal lei om te doen wat ons moet doen, om te doen wat die Here ons behaag. En Here, mag ons elkeen in ons eie gemoed, Here, dan weet dat die liefde van Christus heers bo alles. Want Here, 1 Korintiërs 13:13 is daar opgeskryf. Daar is geloof, hoop en liefde. Maar liefde is die grootste daarvan. Daarom, Here, mag ons ons medemens lief hê. Mag ons ons broers en susters in die Here ook lief hê, Here. Mag ons hulle met liefde behandel. Selfs die, Here, wat teen ons optree, die wat nie mooi met ons praat nie, die wat neerkyk op ons, Here, mag ons hulle in liefde benader en hulle ook in liefde behandel, Here. Here, want ons weet hierdie liefde maak so baie gange oop. Want U, die Here, sê dat as jy waarlik lief kan hê, kan ek jou seën met my lig, die lig van Jesus Christus, ons Here. Daarom dank ek U, Here, en ek prys U lieflike naam en ek loof en ek prys U vir U wonderlikheid, U krag in ons elke dag. Mag U, die Here, al die lof en die eer ontvang, en dit in Jesus naam. Amen.